Goeiedag. Vandag se letter is H. Die fokus van ons nadenke is heiligheid as die vryheid om te wees wie God jou bedoel het om te wees. In Levitikus 19 vers 2 sê God: "Wees heilig, want ek, die Here julle God, is heilig." Vir baie van ons klink dit amper dreigend, asof ons 'n onmoontlike morele standaard moet bereik. Maar heiligheid is nie 'n oproep tot 'n vroeë masker nie. Dis 'n uitnodiging tot 'n heeltemal 'n nuwe manier van mens wees. Dis interessant om na die woord vroom te kyk. Oorspronklik het dit gegaan oor opregte toewyding, maar skynheiligheid gebeur wanneer ons heiligheid as 'n morele prestasie probeer aanbied. Ware heiligheid is egter 'n status wat jy op grond van Christus se offer ontvang. Dit was egte vroom wees. Soos Hebreërs 10 vers 10 ons herinner, ons is vir God afgesonder deur die offer van die liggaam van Jesus Christus. Jy is dus reeds heilig verklaar. Jy hoef nie meer voor hom aanvaar te word nie. Jy leef vanuit die sekuriteit dat jy reeds aanvaar is. Heiligheid is nie iets wat jy aan jou lewe vasplak van buite af nie. Dis 'n nuwe natuur wat deur die Heilige Gees van binne af uitvloei. Paulus verduidelik in 2 Korintiërs 3 vers 18 dat ons al hoe meer verander word om aan die beeld van Christus gelyk te word. Hoe meer die Gees jou hart besit, hoe meer weerspieël jou lewe God se karakter. Nie as 'n swaar las nie, maar as 'n natuurlike vrug van die eenheid met Christus. Voor ons saam bid, wil ek 'n oomblik neem vir 'n persoonlike woord. Ons het nou die volledige eerste week van ons ABC van geloof voltooi. Dis vir my 'n groot voorreg om hierdie boodskappe met jou te deel. Maar hierdie werk is ook my lewensonderhoud. Ek maak staat op vrywillige ondersteuning, soos jy, luisteraars, om met hierdie kwaliteit en diepte voort te gaan. As jy hierdie eerste week vir jou tot seën was, wil ek jou vra om dit te oorweeg om vandag se Vrydag vennoot van hierdie werk te word deur 'n donasie te gee. Die bankbesonderhede is in die teksboodskap van vandag beskikbaar. Baie dankie vir jou deelname aan hierdie koninkrykswerk. Kom ons bid saam. Heilige Gees, dankie dat U my nie los soos ek is nie. Dankie dat my heiligheid volgens 1 Korintiërs 1 vers 30 in Christus Jesus geanker is. Help my om vandag eg en vry voor U te leef. Amen.